Baie dankie vir die groot eer en die voorreg en die verantwoordelikheid om in hierdie week die lewende Here se woord te deel. Ek is elke keer opgewonde en dit gaan nooit weg nie om met God se woord besig te wees. Die Here se woord is die lig vir ons pad en die lamp vir ons voet. Deur die Here leef ons en beweeg ons en haal ons asem en mag dit so wees. Mag hy al die eer kry. Baie baie dankie. Kom ons bid saam. Baie dankie, liewe Here, dat U groot en goed is en dat U goedheid nie 'n einde het nie, ook nie 'n begin nie, dat dit net aanhou en aanhou. Here, maar U wat die groot God is, U is ook die almagtige. En daarom buig ons voor U, Here. Bely ons U grootheid, U heiligheid. Here, ons is stil en klein voor U. Maar ons kom ook, Here, bakhand om by U genade te bedel. En daarom vra ons Here dat U ook vandag met ons die brood van die lewe sal breek. Ons bid dit in die mooi en die kragtige naam van Jesus, die blink môre ster, die leeu uit die stam van Juda, die eerste en die laaste en die lewende. Hy wat dood was, maar wat opgestaan het en lewe tot in ewigheid. Here Jesus, in U naam bid ons. Amen. Ek vermoed as ek vir jou sou vra, is jou lewe in God se wil? Dat ek amper kan dink wat die antwoord gaan wees. Ek het dit al baie vir mense gevra. Is jou lewe in God se wil? Wat is jou heel eerste reaksie? Ek het gewoond geword dat ek antwoorde hoor soos ek hoop so, nou en dan, ek glo so, niemand kan seker wees nie. Ek soek maar na God se wil. Ek dink dit gebeur in elk geval met my, omdat ek groot geword het, en dis nou maar wat met my gebeur het, met uitsprake soos, God het 'n wonderlike plan vir jou lewe. Ek het dit baie gehoor, maar niemand het as te ware ooit vir my die plan gegee nie. En toe het ek nou daarom gedink op 'n dag, as ek daarom nou al 63 is, en ek weet nog nie God se plan vir my lewe nie, en dis al wat ek preek, dan moet die lidmate maar hulle bydraes kom terugvra. En ek het groot geword met uitdrukking soos, as jou streepie getrek is, is hy getrek, en my maat altyd keise, raase, raag gesing in die huis, whatever will be, will be. En so het ons lewe aangegaan, sonder dat ons ooit die wil van God geken het. Ek het agtergekom, as ek twee groot woorde mag gebruik, dat ek self en baie mense maar oor God se wil gedink het, episodies, en incidenteel, wanneer daar sekere episodes was, wou mense weet, is dit God se wil, as iets slegs gebeur het, as daar nog 'n misdaad by ons in Gauteng was, iemand vermoor is, as iemand onverwags kanker gekry het, nou maar was dit die Here se wil, en dan hoor ek mense sê, toe maar, jy sal later verstaan, en daar's 'n doel met alles, and everything works out for the best, het my buurvrou ingegooi, ons Engelse bure, en dit het my nie gehelp nie, want die Bybel dink nie so nie. Christene dink so, maar nie God se woord nie. Dit was vir my nogal een van die groot dinge. En wanneer ek groot besluite moes neem, moes ek oor God se wil dink. Moet ek hierdie werk doen of daai werk? Moet ek in Pofadder of in Perth bly? Moet ek met Sari of Mari trou? Dan wil almal God se wil weet, maar God se wil, en dis waar ons vanoggend begin, is glashelder in die Bybel. God se wil is God self. God se wil is Christus. En ek wil eintlik volgens stilstaan by Matteus 9, maar ek gaan saam met jou deur die teks reis, maar ek wil graag begin by Jesus self, sy grootste vergete woorde ooit, en ek lees hom uit hierdie vertaling wat ons onlangs gemaak het. Jesus sê pad langs in Johannes 6 vers 40, dit is die wil van my Vader, elkeen wat die Seun erken vir wie hy is en in hom glo, het die ewige lewe. En ek sal hulle op die laaste dag uit die dood laat opstaan. God se wil is Christus en my lewe is binne in God se wil. En om God se wil te ken moet ek leer en dit's wat ons vanoggend by stil staan om te kyk soos Jesus. O, geloof het alles met jou oë te maak. Hulle sê, die slim mense sê, jy is wat jy eet, veral as jy op die eet is, dan is dit wat gebeur.
Hulle sê, jy is wat jy lees, sê my slim vriende. Ek sê, jy is, hoe jy met jou oë kyk, so glo jy. Mens kyk nie sommer neutraal nie. Ek onthou, ek sit vanoggend vroeg en dink toe ek wakker is en sommer aan my dierbare pa dink en ek dra nou nog sy sakdoek. Hy is al stikkend en stikkend, maar dit is my pa se sakdoek gewees wat ek altyd met my saam dra. En ek onthou as ek Sondag kerk toe gekom het en ons sit in die kerk. My pa was by die ligdienste, so kom ons in Kenton Park gebly het en nou nog bly. Maar as hy van vlugte af gekom het en ons sit in die kerk, het my pa so nou en dan, hy het dit so twee keer gedoen, het hy so aan my been gevat en gesê, kyk voor jou, lees jou Bybel. En toe sê my pa vir my een dag, Stefan, ons kom kerk toe dat die Here ons uitkyk, nie so dat ons ander mense uitkyk nie. So my pa het van kleins af my kyk gefokus, tot vandag toe is ek so bykie in absentia, ek loop by mense verby en ek sien hulle nie, ek vra altyd om verskoning. Want my pa het vir my gesê, mens kyk nie mense uit nie. Jy kyk hulle ook nie op en af nie. Jy kyk hulle ook nie stikkend nie. Jy kyk hulle ook nie vuil nie. Jy kyk hulle ook nie skelm nie. Jou kyk is nie neutraal nie. Jy leer kyk. Deur jou ouers, deur jou lewe. En uiteindelik, kort voordat jy jouself kry, het jy nie agtergekom dat deel van jou geloof is om Christus se kyk baas te raak nie. En ek moet sê, ek het dit nooit geweet nie, tot ek dit in die Nuwe Testament agtergekom het. En totdat ek by Paulus ontdek het, my tweede teks op pad, dat ons die kyk van Jesus kan baas raak, om sy wil baas te raak, is een van die grootste woorde wat in my lewe een massiewe rol speel, in 2 Korintiërs hoofstuk 4, daar by vers 18, waar Paulus sê, in die 83 vertaling, my oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, en die onsigbare dinge is ewig. So Paulus het 'n geloofskyk ingeoefen. Paulus het geweet om na wie te kyk, waarom te kyk en hoe om te kyk, sodat hy in God se wil lewe. En dan onthou ek in Openbaring 3. Ons almal ken die gemeente van Laodicea, né, daai gemeente wat Jesus naar maak. As dan letterlik in die Grieks, hulle maak hom naar. Hulle is nie koud nie, hulle is nie warm nie, en hy wil hulle uitspoeg. Maar dan doen Jesus 'n merkwaardige ding. Hy kom kuier. Maar dis nie die kommissie van ondersoek en die regsien aksie en die regruk aksie nie. Ek onthou die rukkie wat ek predikant was, daar eenste in Kempton, het een ouderling vir my gesê, ek moet so bykie die gemeente regruk. Toe sê ek, oom, ek is nie 'n geestelike chiropractor nie, ek ruk aan niemand nie. Maar ek sal vir hulle God se woord verkondig. Maar wanneer Jesus kom kuier, en ek het altyd geskrik, want ek onthou as ou dominee kom kuier het my ma gesê, Stefan, jy gaan was jou hande en jy sit daar in die hoek en jy bly stil. Toe het ek vir my ma gevra, as ma bang, ek vra dominee vas, toe sê sy my kind, ons kan nie so praat nie. So ek het geweet, mens mag nie. Maar ek het altyd gedink, as die kerk kom, maar kom inspekteer jou, dan kom soek hulle ietsie. En ek onthou, ek het een jaar vir my pa gevra toe oud hoom nie daar was, het ons daarom nog 'n jaar, gaan ons nog 'n jaar in die kerk kan bly of het pale gedryp. Want ek het geweet by die skool, as ons toets skryf, kom jy of deur of jy dryp. My pa het gesê, my kind. Maar wanneer Jesus kom kuier in Openbaring 3 vers 18, kom hy met 'n mandjie kos. En hy kom met geskenke na sy kerk toe, wat hom naar maak. Hy kom raas nie met hulle nie, hy ruk hulle nie reg nie, hy sien hulle nie reg nie. Hy kom bedien hulle. En dan sê hy vir hulle, ek raai by julle aan. Kom ek lees dit in die teks in Openbaring 3. Ek raai julle aan om by my te kom koop. Vers 18. Hy sê, kom ek gee nou vir julle goeie raad. Kom koop by my goud, wat deur die vuur gesuiwer is. Dan sal jy regtig ryk wees. Koop vir jou, kom koop wit klere by my, dan sal jy reg aangetrek wees. Dan sal jy nie skaam kry, omdat jy kaal voor almal rondloop nie. Kom koop ook oogsalf by my, om aan jou oë te smeer. Dan sal jy weer sien. Kom koop kolurion, die Griekse woord. Was die oogsalf wat jy in Laodicea gekoop het, as jy gesukkel het met jou oë. Jesus sê, kom koop in my oogsalf, dat jy kan sien, want jy sien nie. Jy is siende blind. Jy verstaan nie dat jou geloof deur jou oë ook gebeur nie. Kom koop oogsalf. So, kom ons doen dit. Kom ons kry oogsalf, kom ons leer vanoggend Jesus se kyk aan. Ek wil graag 5 dinge met jou deel oor hoe Jesus my help om in God se wil in te kyk. En ek sluit aan by Matteus 9, waar Matteus
ten minste, in die Grieks is dit 'n sesde keer, 5 keer praat oor die kyk van Jesus. Ons sluit aan by Matteus hoofstuk 9 vers 1 en 2. Jesus is van daar af met 'n skuit oor die see van Galilea terug na sy eie dorp toe. Daar gekom bring die mense 'n man wat nie kon loop nie op 'n draagbaar na hom toe. Hoor nou, toe Jesus sien hoe hulle hom vertrou, sê hy vir die lamman, jy hoef glad nie mismoedig te lyk nie, my liewe man, al die slegte verkeerde dinge wat jy gedoen het, word jou vergewe. God sal niks daarvan meer teen jou hou nie. Toe Jesus sy vriende se geloof sien, Jesus kyk geloof raak en seën. Ons eerste belangrike punt. Jesus stap in 'n skare in, en wie sien hy raak? Kom ek begin anders drom. Ek weet ons leef in moeilike tye in Suid-Afrika, ek weet dit, want ek hoor almal sien dit raak. Ek kom agter, meeste van my vriende het ere doktorsgrade in Eskom, en baie ander, en ek het agtergekom, as ek by enige braaivleis staan of so, moet ek net drie woorde saamvat, dan kan ek vir 1/2 uur niks sê nie. So ek staan so en sê ek slaggate, dan staan ek so rukkie terug. Dan gaan die mense op 'n rukkie, en dan sê ek Eskom, en dan staan ek terug, en dan sê ek die regering, en dan staan ek terug, en dan weet ek, dan die aand kan ek ontspan. Want ek het agtergekom, ons is meesters in die raak sien van moeilikheid. Ek onthou dit was in daai fliek Pretty Woman, waar die meisie Vivian gesê het, the bad stuff is easier to spot. En as ons tyd gehad het, kon ons vir mekaar gesê, dis 'n breinfout, ons brein leer ons later aan, om alles wat verkeerd is, eerste raak te sien. Ons brein gee meer aandag aan slegte nuus, ons meet mense eerste aan dit wat hulle sleg doen, as wat hulle goed doen. Ag, daai studies is oor en oor gedoen. Die slim ouens noem dit 'n negativity bias, die negativiteit vooroordeel van ons brein. Jesus weier, hy stap in 'n vertrek in, en hy sien die een gelowige, hy sien die paar vriende se geloof raak in 'n groot groep. 10:1, as ons die Markus weergawe lees, is dit in Kapernaum en dis in daai woonhuis en hier's 'n massa mense en Jesus sien geloof raak terwyl almal ongeloof raak sien. En as ek nie my kyk in Suid-Afrika verander nie, gaan ek uit my geloof uitkyk. Kan ek dit weer sê? Ek sien hoe kyk mense in Suid-Afrika hulle self uit hulle geloof uit, want hulle kyk net moeilikheid raak en hulle geloof krimp by die dag. Jesus het ons gewaarsku in Markus 4 en in Matteus 13. Die aasvoëls uit die hel, die geloofsdiewe, daai saad wat so gesaai word, julle ken daai gelykenis van die saad wat so op verskillende plekke val. Hy sê, die saad word opgepik deur hierdie aasvoëls. Wanneer lewe swaar raak en moeilik raak, sê hy, gaan baie mense hulle geloof verloor. En ek sien dit gebeur, want ons het nie ons geloof kyk geoefen om geloof raak te sien nie. Ons sien ongeloof raak, ons sien hoe die kerk doodgaan, ons sien hoe moeilikheid kom, en uiteindelik is mense so moedeloos dat hulle sê, nou sien ek nie eers meer vir God nie. Ek het geleer, en dis reg, en hier waar julle bly, ek het net vanoggend vroeg toe ek opgestaan het vir die see gaan sit en kyk, en ek het vir die Here gesê in Psalm, al die psalms, die see roep uit, hoe groot is U. Maar sal jy my glo as ek vir jou sê, in die Nuwe Testament word jy amper nooit opgeroep, as jy God wil sien, om in die natuur te gaan kyk nie. As die Nuwe Testament jou leer, as jy God wil sien, waar moet jy vir God gaan soek? Kom ek maak het anderster. En dis reg ook, ek het groot geword, God is Sondag tussen 9:00 en 10:00 aan diens in die kerk. En ek onthou ou dominee gesê die kerk is die huis van die Here. En tipies nuuskierig wat ek was, het ek vir my ma gevra, ma, as ons nou huis toe gaan vanaand in die winter, want ons het, ek weet nie wat noem mense, het Voyager myle in kerk besoek gehad, ons het baie gegaan. En dan het in die winter in die aande was die kerk koud en daar was verwarmers onder die stoele. My ma het gesê, Stefan, moet hulle nie raakskop nie, want hulle het so verbreer as jy hulle raakskop, dan maak ek geraas in die kerk. En toe vraag vir my ma, los hulle daarom die verhitters aan? Sy sê, hoekom? Sy sê, want dominee sê, dis die Here se huis, hy kom ons nie in hierdie koue plek slaap nie. Want ek kan nie verstaan nie. Maar ek het gedog, God is eintlik net daar. En die res van die week is dit nou anderster.
En daarom het ek ook nie eintlik geweet waarom God raak te sien nie, want niemand het my geleer om God te sien nie. Maar wat leer Jesus in Matteus 25 vers 31 tot 46? As jy God wil sien, hoe moet jy kyk? Hy sê, op die laaste dag gaan ek vir julle allemaal vraag, gaan 'n oogtoets doen. Toe ek honger was, toe ek kaal was, toe ek 'n vreemdeling was, toe ek in die tronk was, het julle my gesien. Ek was op straat, ek was in Hartenbos, ek is in Kenton Park, ek is in Johannesburg, ek is in Kaapstad, het julle my gesien? Sê nee, Here, ons het jy nie gesien, ons het moeilikheid gesien, Here, het jy geweet, hoe gaan dit in Suid-Afrika? Ons kan vir u vir ure vertel hoe moeilikheid ons gesien het, en Jesus stap in die vertrek en hy sien geloof, en die rest sien ongeloof, en as jy nie jou oefen om geloof raak te sien, en om te leer om die Here raak te sien, is jy om nêrens raak sien nie. Ek doen letterlik sulke kyktoere saam met geestelike leiers as ek met hulle gesels. Ek vertel vir hulle van gemeentes waar ek groot dinge sien vir die Here. Ek leer hulle om te sien hoe lewe die kerk. Ek leer mense. Nou eendag toe 'n oom my daar in Pretoria, ek moet nie sê 'n oom nie, hy was so oud soos ek, so maar ek het gevoel hy's dis vir my verskriklik baie keer om te dink party ouens wat baie oud is net so oud soos ek. Maar hy het my daar by die kerk kom vat en hy het my nie fliek toe gevat nie, en ek het geweet, hy is baie beswaard, en toe hy so asem skep, en my vertel het dat alles verkeerd is, toe sê ek vir hom, meneer, mag ek jou in die naam van die Here vra, waar het jy Jesus gesien in die afgelope week? En hy kyk my so aan, asof dit 'n strikvraag is. Ek sê, meneer, waar sien jy die Here? Hy sê nie, hy lees daarom Bybel in die aand, ek sê, en ek borstel my tanden. Ek sê, dit is vanselfsprekend, dat jy die aand moet Bybel lees, dis nie asof ek vir jou met hande klap nie, dis wat ons doen, waar het jy die Here nog gesien? Nee, jy weet nie, ek sê maar, jy het vir my moeilikheid gesien, jy het nou vir my vir 10 minute vertel, wat die kerk alles verkeerd doen, en die wêreld verkeerd doen, maar jy sien nie die Here nie, ek sê meneer, waar het jy die Here laas week gesien? Nee, ook nie, ek sê meneer, draai om en stap, en een van die orkes ouens vra, jaag hom weg, ek sê, ek stuur hom uit in die naam van Jesus, ek sê meneer, in die naam van die Here Jesus, gaan na al die nasies toe, maak hulle Jesus die disciples, doop hulle en leer hulle, daar is nie tyd om moeilikheid raak te sien nie, jy moet die Here leer raak sien, en as jy weet wie verhoog kom, dan vertel jy my, waar het jy die Here gesien, en tot dan, hold your peace. So ek wil vir jou vra, sien jy die Here? Sien jy mense wat stikkend is in jou hart breek, totdat jy iets vir hulle doen? Ander laas, kom ons vat die tweede voorbeeld, voordat ek het te ver vooruitloop, vers 3, so Jesus kyk geloof raak, en hy wil ek met dieselfde doen, ek sal nooit in Godse wil lewe, as ek nie geloof raak sien nie, as ek nie sien waarmee God besig is nie, as ek nie sy nietste werke hierdie week sien nie, as ek nie my eie lewe sien waarmee hy besig is nie, as ek nie in mense se lewens rondom my sien nie, is ek besig om God oop oë mis te loop. Tweedens, onder die mense vers 3, terwyl Jesus daai man op die draagbaar genees, was daar ook 'n klompie geleerdes in die Joodse wette. Hulle sê toe vir mekaar, hierdie man, dit is Jesus, is openlik besig om God te beledig. Jesus sien toe hoe hulle daar staan en mompel, hy het geweet waaroor dit gaan. Jesus sien toe hulle skyn heiligheid en spreek dit aan. God se wil is om te kan onderskei tussen dwaasheid en wysheid. God se wil is om skyn heiligheid te kan sien en dit aan te spreek. Ek weet geliefdes, dis nie lekker nie. Die waarheid is nie altyd lekker nie, en daarom gaan mense lig moet dit om. Maar God se wil is die waarheid. Paulus sê in Efesiërs 6 vers 10 tot 20, dis een van die wapens van die Heilige Gees om die waarheid te praat. En wat doen Jesus? Hy kyk so in 'n mens se hart in. Dan haal hy daai skyn heiligheid uit. Jesus vat nie twee gesigte nie, hy vat nie twee soort geloof nie. Ek onthou 'n vriend van my so ruk terug wat vertel, hy is besig met 'n besigheidstransaksie, en die ou sê vir hom, as jy vir my so 'n paar handjies hier onder die tafel maak, dan is die kontrak joune. My vriend sê vir hom, ek doen dit nie, ek is 'n Christen, hy sê, o, ja, weet jy wat, hy pak daai ene weg, hy sê, weet, ons gaan ook Sondag kerk toe. Maar Jesus gaan nie dit van jou vra nie, hy gaan vra, kan ek so in jou hart in kyk, laat alle skyn heiligheid pad gee, dat jy is wie jy is, en daarom ontmasker Jesus skyn heiligheid. God se wil en sonde is nooit vriende nie. God se wil
en 'n lakse, middelmatige lewe is nooit vriende nie. Ek is bietjie bekommerd as ek mag sê dat daar so 'n nuwe tendens is onder ons almal dat die weakest link die strongest link geword het, as ek in Nederlands mag sê. Dat almal is mos sondaars, ek hoor dit so baie, en ons almal struikel mos. En as jy iemand aanspreek, dan hoor jy nou, wie dink jy is jy? Maar Jesus sê, God se heiligheid en God se wil dwing ons om ook met die donker kante van ons lewe te deel. Ek het nie 'n lisensie om in sonde te lê nie. Daar is nie iets in die hemel soos 10 gratis sondes per dag, omdat jy begenadig is nie. God roep my tot sy standaard, nie tot my standaard nie. Hy vat my soos ek is, maar hy los my nie soos ek is nie. Oor die Heilige Gees in 2 Korintiërs 3 is besig om my te verander, vers 18, van heerlikheid tot heerlikheid. As dit waar is, die ou Afrikaanse spreekwoord so gemaak en so gelaat staan, is jy verseker nie 'n Christen nie. 'N Christen kan dit nooit sê nie. Jy's besig om Jesus se kyk aan te leer, jy's besig om skynheiligheid uit jou lewe te kyk. Derdens, vers 9, Jesus se derde kyk in Matteus 9 om binne sy wil te kom. Terwyl Jesus van daar af wegstap, sien hy 'n man in sy kantoor sit, sien hy hom. Sy naam was Matteus, hy is ook Levi genoem. Hy was besig om belasting in te samel. Jesus sê toe vir hom, kom saam met my. Matteus het opgestaan en saam met hom gegaan. So Jesus kyk geloof raak en eer dit. Hy kyk skynheiligheid raak en vat dit weg. Hy kyk verlore mense raak en red hulle. In 2022 gaan mense nog steeds verlore. Ek sal nooit vergeet nie, ek was so jong oukie, die man my kom sien wat op 'n ongelukstoneel was en wat hy op afgekom het. En een van die persone in een van die insittendes in een van die voertuie was besig om te sterf. En die man het sy hand vasgegryp en vir hom gesê, bid vir my, ek ken nie die Here nie. En hierdie ou het vir hom so groot geskrik gesê, nie, hy ken die dom nie. Hierdie man wil die Here ken, maar hierdie ander ou ken die dom nie. En hy is daar weg om die dom nie te kry en toe hy terugkom was die man reeds toegegooi, toe sy reeds dood. En hy het vir my gesê, is daai man verlore of nie? Mense gaan verlore. Ek het nou die dag op my Facebookblad so 'n verhaal geplaas van Billy Graham toe hy 92 was. Het hy by 'n groot predikantekonferensie ergens in North Carolina gepraat en hy het 'n nuwe pak klere vir hom gekoop. En hy sê vir die mense hy wil vir hulle 'n storie vertel. Hy sê Albert Einstein, die beroemde Albert Einstein was ergens een keer op 'n trein en toe die konnekteur kom het hy sy treinkaartjie laat val. En Einstein het na sy treinkaartjie gesoek en hy kon nie sy treinkaartjie kry nie. En uiteindelik sê die konnekteur, Dr. Einstein, we know it's you, it's okay. En toe die konnekteur wegstap en so in die gangetjie afgaan en hy kyk hy om en hy sien Dr. Einstein is onder die bank en hy soek nog steeds. En hy stap na Einstein toe en hy sê, Dr. Einstein, I know who you are. En Einstein sê van, ek weet ook wie ek is. Die probleem is, ek weet nie waartoe gaan ek nie. En daardie dag sê Billy Graham, ek staan hier voor julle, ek het 'n nuwe pak klere aan. Dis my wens dat ek, as ek sterwe, in hierdie pak klere begrawe word. Ek weet ook wie ek is, hy sê, maar God dank, ek weet waartoe ek gaan. Ek ken die Here. Ek ken die Here. Jesus het gekom om verlore mense te soek en te vind. Jesus het 'n sending, God se wil, Johannes 6, is om verlore mense te soek. Ek weet nie hoe kan ek oor God se wil praat en mense wat die Here nie ken nie, is nie op my radarskerm nie. Ek het koue rillings gekry 'n klomp jare gelede toe ek 'n studie lees, 'n gesaghebbende studie in die VSA wat bevind het dat hoe langer Amerikaanse Christene in die kerk is, hoe minder invloed het hulle in die wêreld. Want hulle onttrek hulle al hoe meer en laterand is die wêreld 'n ver bose plek. En so nou en dan stuur ons iemand soontoe en dan kom hulle weer terug. Ek vra graag vir teologie studente en vir my vriende, hoeveel nie Christen vriende het jy? Vir wie bid jy op die naam? Wanneer laas het jy gesien hoe iemand wat nie die Here ken nie, soos 'n brandhout uit die vuur geruk word? O Jesus, stop by verlore mense. En dan doen hy wat hy Openbaring 3 gedoen het, hy kom met 'n mandjie kos.
Hy sien hulle nie reg nie, hy ruk hulle nie reg nie. Hy sê, ek nooi julle, kom eet by my. Kom kry spierwit klere by my, dat jou naaktheid bedek kan word. Kom kry suiwer goud by my en laat jou oë oopgaan. En dan stuur ek jou uit. Onthou jy daar in Johannes 20 vanaf vers 19, daai aand, toe Jesus so daai eerste sonnaand so op sy kerk geblaas het, onthou jy? Toe blaas hy sy kerk in die wêreld in. Gaan net. Ek sien Jesus het 'n vierde kyk, hy is op die hakke van verlore mense. Maar ek sien ook in vers 22 dat hy onrein afgeskryfde mense raak sien. Ek lees vers 20. Tussen die mense was daar 'n vrou wat al 12 jaar lank met erge bloeding gesukkel het. Sy beer toe tussen die mense deur tot agter Jesus en vat aan die punt van haar aan sy klere. Sy het vir haarself gesê, as ek maar net aan sy klere kan vat, mag ek gesond word. Jesus draai toe om en kyk na haar, sy vierde kyk. Hy kyk na haar, my liewe vrou, jy het gesond geword omdat jy my opreg vertrou het. Laat dit vir altyd vir jou moed gee. Van daardie oomblik af het sy gesond geword. Jesus kyk geloof raak in 'n ongelowige skare. Hy kyk skynheiligheid raak en hy kyk dit uit die pad uit. Hy kyk verlore mense raak en red het, dan kyk hy na hierdie vrou wat tegnies onrein is in Joodse tradisie. In Joodse tradisie enige bloedvloeiing, enige velsiekte het jou onrein gemaak. Jy kan nie in godsdiens amptelik deelneem nie. En sy bekruip Jesus en sy hoop, as hy haar dalk uitvang, sal hy genade hê en hy red haar. Hy maak haar gesond. Hy sien hierdie onrein persoon raak. Ons wêreld het baie somebody's, maar daar's ook baie nobody's. Ons wêreld het baie bekende mense, maar daar's ook baie onbekende mense wat niemand raak sien nie. Wat eenkant en alleen is. Ek het nou die dag op Facebook vertel van een van my Facebook vriende wat in Stellenbosch bly. Ek het hom nog nooit persoonlik ontmoet nie, maar sy verhaal het my so in my hart gegryp dat ek dit moes deel. David de Villiers. Ek volg hom al lankal en ek het agtergekom hierdie is 'n baie opregte man. Hy het niks. En hy vertel op 'n dag die verhaal dat hy daar in Stellenbosch vir 'n student, hy het beloof hy sal vir 'n student R200 gee, wat nie kos het nie. En hy stap, hy's in 'n rolstoel baie keer en ander kere stap hy op sy raam na sy kitsbank toe en hy besef toe hy dit moet trek, dat as hy die R200 getrek het, hy kort nog R200 vir sy apteekrekening, dan is daar net R112 oor. En hy dink vir 'n oomblik by homself en hy sê, niemand sien hy student raak nie. Ek het beloof, dan sal ek maar die Here vertrou, want hy homself is brandarm. En David vertel, soos hy wegstap van die kitsbank af, stop daar 'n taxi langs hom nou, in Suid-Afrika se taxi naby jou kom met die moeilikheid. En daar spring die taxi bestuurder uit en sê, oupa, ek weet nie hoekom nie, die Here het vir my gesê, hier is R200 vir jou, en voor hy keer, spring die taxi bestuurder terug en ry. Want die Here sien die weduwees en die weeskinders raak, Psalm 146, Jakobus 1. Die Here se hart bloei vir mense op wie getrap word en die Here gebruik hulle kragtig. 'N paar jaar gelede, kuier 'n Amerikaanse vriend van ons, Leonard Sweet, dalk het jy al van sy boeke gelees, 'n bekende skrywer in Amerika by ons. En op pad Suid-Afrika toe het hy 'n draai gemaak, moes hy praat in Londen by die Salvation Army. En Leonard vertel hierdie storie vir my eerstaans wat my hart laat staan het van opgewondenheid. Op daai stadium het die Salvation Army die grootste enkele skenking ooit in die geskiedenis gekry van wat 'n Christelike organisasie nog ooit gekry het. 1.6 biljoen dollar skenking gekry van een persoon. En dieselfde persoon het van tevore vir hulle al $600 miljoen geskenk. So een persoon het vir hulle $2.1 biljoen geskenk. En Leonard moet toe praat by die staf en die hoof, want hulle hoofkwartier is in Londen. En hy sê toe vir die generaal wat 'n dame is, hy sal vir nie kom praat, maar hy wil die storie hoor. Wat maak dat iemand $1.6 trillion skenk vir die Salvation Army. En daar vertel die generaal vir Leonard,
Die dame wat het geskenk het, Joan Krok, miskien lei haar naam 'n klokkie, tenminste ken jy haar man, hy het die McDonald's franchise gehad. En toe hy dood is, het sy alles geërf en sy het alles aan die Salvation Army gegee. En die generaal vertel vir Leonard, Joan het groot geword aan die ander armkant van Chicago. Haar ma was 'n skropvrou. En hulle moes kos kry vrydaande by die Salvation Army. Hulle moes dit gaan haal. En een offisier het hulle baie jammer gekry. En dan het hy vrydagaande gesê, hy sal vir Joan se ma die kos bring. Dat sy nie hoef, want sy is haar hele lewe op haar knieë aan die was en skrop. En hy het elke vrydagaand vir Joan, toe sy nog 'n ou klein dogtertjie was, klein sjokoladetjie saamgebring, het hy bietjie met haar gesels, en Joan sê, dit was die hoogtepunt van haar hele lewe. Vrydagaande is die, as die oom van die Here se kerk kom, met die sjokoladetjie. En Len vra vir die generaal, en wat nog? Sy sê, dis die story. Dis die story. En Leonard vra, ken julle hierdie man? Weet julle wie is hierdie ou? Sy sê, no, he went to eternity. He went to be with God without any one of us knowing who he is. Onbekend, 'n klein persoon wat die oë van Jesus het, wat hy ou klein dogtertjie raak gesien het, en vir op 'n vrydagaand 'n sjokolade gegee het, en dit het een mens se lewe verander, en 'n ander mens se lewe, en 'n ander mens. Dit is so dat ons almal aansteeklik is. Dis nie net COVID wat aansteeklik is nie, jy is aansteeklik. Jou emosies is aansteeklik, jou kop is aansteeklik, jou lewe is aansteeklik, en as die Heilige Gees in jou lewe is, en Christus in jou lewe is, en jy kyk geloof raak, en jy kyk skyn heiligheid uit die pad, en jy kyk verlore mense raak, en jy kyk eenkant mense raak, as jy besig om God se wil te doen, laastens, en daarmee sluit ons af. Seker vir my een van die mooiste tekste in die hele Nuwe Testament. Ons lees hoe Jesus aan die einde van Matteus 9, vers 35, Jesus het in die omgewing rondgegaan, en by al die dorpies groot en klein aangedoen, in hulle sinagoges waar hulle by mekaar gekom het om van God te leer, het Jesus vir hulle die goeie nuus van God vertel. Hy het vir hulle alles oor die nuwe wêreld van God geleer en hy het mense ook van hulle siektes en kwale genees. Hoor nou, terwyl hy so na die mense kyk, het hy hulle baie jammer gekry. Hy was vol empatie vir hulle. Hulle het uitgeput en verdwaal gelyk soos skape wat nie 'n herder het nie. O, Jesus kyk na jou en dan breek sy hart. Dis God se wil. Ek wens ek kan by al hierdie tekste gou stil staan waar hierdie Griekse woord splagnitsomai gebruik word. Ek het al so baie daaroor gepraat want ek dink dis die diepste Griekse term van die Nuwe Testament. Splagnitsomai beteken jou hart skeer van omgee. Alles hier binne in jou maak so, begin draai. Dis net Jesus wat dit eintlik doen in die Nuwe Testament. Daar in Markus 1, as hy daai malaatse sien, onthou julle, daar in vers 40 verder. En daai malaatse, as hy hom so kyk, dan staan daar Jesus het hom innig jammer gekry. As hy daar in Lukas 7, daar in die dorpie Nain, waar die weduwee se kind pas gesterf het, sy is op die draagbaar voor Jesus verbygaan, dan staan Jesus, dan staan daar, hy het hom innig, hy daai vrou innig jammer gekry. Daarom Matteus 18 is hy daai blindes by Jericho sien, hulle skree, Seun van Dawid, wees ons genadig. Dan staan daar uit hulle innig, jammer gekry. En elke keer, Markus 6, Markus 8, hier in Markus 9, wanneer Jesus die skare sien wat nie kos het nie, en hy kyk na hulle, dan skeer Jesus sy hart, o sy hart, lek, liefde. En enig iemand met 'n lek hart gaan dood daaraan, ek weet, as hulle nie iets doen nie. My oupa is dood aan 'n lekhart. Ek weet nie wat dit beteken om die dokter te sê hy is daaraan dood. Jesus is ook dood aan 'n lekhart aan die kruis. God dank, hy het opgestaan uit die dood. Maar Jesus se hart lek liefde. En as dit liefde lek, stop hy. En breek hy en help hy en toe hy hierdie skare sien, toe breek sy hart. Sê hy dit kan nie. O, as jy die hart van die Here het, huil jy oor die wêreld ook. Treur jy as mense aan COVID doodgaan, skeer jou hart as mense in die Oekraïne vermoor word, breek dit jou hart as kinders nie kos het om te eet nie, en as ouers werkloos is, en as misdaad wen, staan jy net met hierdie gebrokenheid voor God, en sê, o Here, wees ons genadig, dan het jy die hart van Jesus, en daarmee sluit ek af, want dis die goeie nuus. Daai
die Samaritaan in Lukas 10. Julle ken die gelykenis in vers 25 tot 37. Die wonderlike nuus is, presies hierdie selfe woord word van die Samaritaan gebruik. Toe die Samaritaan sien hoe die man daar lê wat onder die rowers verval het, hy stap so op die pad en daar sien hy die man. Toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. Toe breek die Samaritaan se hart. Toe steek hy die pad oor. Toe gaan dien hy die man. Toe word 'n vreemdeling 'n vriend. Toe word vreemdelinge mekaar se naastes. Toe gaan doen hy die evangelie. 'n Vriendin van ons wat leraar is daarin van 'n Bylpark, hou so 'n paar Kersfeeste gelede het hulle by hulle gemeente 'n Kersete vir arme mense. Hulle het elke Kersfees maak hulle 'n klomp kos. Dan nooi hulle arme mense om te kom eet wat nie Kersdag ete het nie. En daai dag daag daartoe net 30 mense op, maar hulle het vir 300 voorberei. En Norma sê toe vir die ouderlinge, sy onthou ewe skielik tref het haar daai gelykenis van Lukas 14. Waar Jesus mos die gelykenis vertel vir hy vir die mense sê toe die ouens nie by die ete opdaag nie, gaan in die lanings in en gaan in die paadjies in. En sy roep 'n paar van die ouderlinge en sê ry in vereniging enige plek, laai almal op, hier's kos. En sy sê een van die ouderlinge is so bietjie ongemaklik en sy sê wil jy dit nie doen nie. Hy sê dominee, ek het pas 'n nuwe 4x4 gekoop en hy ruik nog nuut. En Norma kyk hom so en sy sê hijacked by Jesus. Hy's nou pas gehijack jou kar deur die Here. En hy sê wat kan jy maak? Ek meen, daar gaan hy. En later die dag sê Norma kom maar een van die mense arm man wat daar kom eet het, maar hy huil en hy dans en hy lag. Hy sê vir ek is 'n verwer. Niemand wil 'n verwer hê op Kersoggend nie. Hy sê niemand wil 'n verwer hê in Desember nie. Hy sê ek het vanoggend toe dit Kersoggend is opgestaan en voor die Here neergeval en gesê Here, ek is 'n pa. Ek kan nie eens vandag vir my kinders kos gee nie. Ek kan nie eens vir my kinders 'n stukkie brood gee nie. Here, kan nie net iets doen nie. Hy sê toe ek amen sê, stop hier 'n kar en ek ry eerste klas. Hy so nie ek ry. Ek sit first class, ek ry first class kerk toe. En jy gee vir my kos wat ek vir 'n maand kan eet. Sy sê die Here is nie net goed nie, die Here leef. Weet jy wat is God se wil? Wanneer jy die oë van Jesus het, want as jy die oë van Jesus het, kry jy die hartklop van Jesus. En as jy die hartklop van Jesus het, breek jou hart en gebruik die Here jou en verander die wêreld. En word die wêreld 'n splinternuwe plek. Vriendin van ons laasweek wat self bitter swaar het na 'n swaar egskeiding. Vertel vir my vrou dat sy daar by die Checkers daar in Kenton waar ons bly instap en sy sien daar staan 'n persoon wat ook al hoog en ouderdom is. En sy stap na hom toe en sy sê meneer, ek sien jy staan so hulpeloos hier rond. Hy sê ek is 86 jaar oud. My vrou verjaar vandag. Ek het nie eens geld om 'n sjokoladekoek by Checkers te koop nie. Ek het net uit die huis uit geloop. Ek stap net hier tussen die karre. En sy sê vir hom, meneer, kom en ons gaan koop vir jou die sjokoladekoek van die jaar. En sy koop, sy sê vir my vrou, voordat sy akkeer het, sy vir hom R800 se kos gekoop. En Marietjie sê, van my, jy kan dit mos nie bekostig nie. Sy sê, die Here het hom op my radarskerm gesit, die Here sal voorsien. En toe weet ek hoe lyk God se wil in Kenton Park. Weet jy wat, God se wil is nie daarbo. En wanneer nou iets slegs gebeur, dan wonder jy nie. God se wil gebeur wanneer jy die kyk van Jesus het en die hart van Jesus het. Wanneer jou hart breek en jou hart so breek dat jy die straat oorsteek en iets gaan doen. En 'n verskil gaan maak voordat die son sak. En dis waarvoor die Here ons geroep het. God se wil is om in 'n plek in te stap en te kyk tot jy geloof raak kyk en dan dankie te sê vir die Here. Geloof is om in my eie hart te kyk en wanneer dit nodig is, dit vir ander mense ook te sê, dat skyn heiligheid pad gee. Geloof en God se wil is wanneer ek kyk van ons Here Jesus aangeleer het en verlore mense raak sien en vir hulle bid en pleit en met hulle gaan praat. Sodat mense wat verlore is gered kan word. Dit is die wil van God. Dis wanneer ek daai eenkant persoon raak sien, die Joan Krok, net vir haar sjokoladietjie gee en die wêreld verander. Dis wanneer ek die lekkerheid van Jesus het. Ek weet nie van jou nie, maar ek het nie 'n goeie kyk nie.
Ek het nou al hierdie dinge gepreek, maar ek kyk sonde makliker raak en moeilikheid makliker raak. En ek kyk my geloof nie groter nie, maar kleiner. En ek kyk my hart nie sagter nie, maar meer vol sement. My hart word baie keer hard in Suid-Afrika. En ek wil jou nooi om saam met my vir 'n oomblik stil te raak. Kom ons vra die Here dat hy vir ons elkeen 'n nuwe kyk sal gee en 'n nuwe hart. Daar's 'n paar oomblikke van stil gebed en dan gaan ek vir ons afsluit. O Heer Jesus, U nooi my uit om U oë te kry, om te kyk met geloof. Ek bely, Here, ek bely, ek sien maklik moeilikheid. Ek sien maklik alles wat verkeerd is. Here, en daar is baie verkeerd. Maar Here, wat help dit? Ek sien net dit en ek sien nie U oë nie. En ek is nie U antwoord nie. Daarom kom ek, Here, om oogsalf by U die Almagtige Here te koop. Ek kom, Here, om te bely, ek kry so skaam na al hierdie jare, dat my kyk nog nie die kyk van die hemel is nie, die kyk van die Here Jesus is nie, die sagte kyk na verlore mense, na eenkant mense, en die regheid kyk na skynheiligheid en sonde, en die raak kyk van geloof nie. Ag Here, ek kom en smeek U, smeer oogsalf aan my oë. Leer my Here, U weë. Leer my U wil. Leer my U kyk aan. Ek pleit dit en ek ontvang dit in die naam van Jesus. Amen. Mag jy ook beleef dat die Here se seën jou omring, dat die Here die rots is op wie jy staan, dat die Here aan die regterhand van God sit bokant jou, na wie jy opkyk, dat die Here se kruis agter jou is, waar al jou sondes betaal is, wat jou enigste hoop is, dat die Here se oorwinningskroon in sy hand is, wat voor jou is, en dat jou lewe sy tempel is. Die Almagtige Here, die Drie-enige God seën jou. Die genade van ons Heer, Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die nabyheid van die Heilige Gees, ons Trooster, is by jou nou, elke dag en in ewigheid. Amen.